Hallo. Hier is ek besig om 'n area voor te berei om my wortels in te plant. En ek het sommer 'n vinnige metode wat ek hoop vir julle ook sal weer uitgevind. Net so 'n stokkie gevat en ingedruk. Ingedruk om 'n slootjie te maak om die wortelsaadjies in te sit. Kyk daar, sommer maklik. 1 2 3 is dit gedoen. 'n Gaatjie, 'n slootjie vir die wortelsaadjies om ingeplant te word. So, dit is my handige apparaatjie, glad nie dik nie, net breed genoeg om 'n nou slootjie te maak. So hier is ek nog besig. Om die wortelsaadjies in te gooi. En soos dit opkom en dit was te dik gegooi, geplant, gaan ek dit net uitdun. Ja. Ek werk 'n bietjie onhandig want ek hou die foon in my hand. En hier het ek 'n paar tamatie plantjies wat ek gister hier ingedruk het, met die hoop dat ons gaan reën kry wat ons wel gekry het. Maar vertel vir my wat ek moontlik verkeerd doen, want ek glo dat ons van mekaar kan leer en dat julle dit nog beter as ek kan doen. En nou maak ek dit toe. Geniet julle tuin maak. En tot 'n volgende keer, vriend. Daar is dit klaar. En ek gaan dit net so 'n bietjie water oorsproei. Tot 'n volgende keer. Ek is Maggie. Bye bye.